Na verlede week se aankondiging dat die Amerikaanse tesorie die Guptas op een swartlys geplaas het, was daar verdere wendings wat wys dat die wiel van geregtigheid bezig is om te draai. Het is nou amper 2 jaar sedert die beruchte broers land uitgevlug het, maar die gevolgen van hulle doen en late word steeds hier gevoel. So bijvoorbeeld het die Guptas verdagte ooreenkomste met staatsondernemings soos Eskom, Denel en Transnet aangegaan. Hierdie entiteite steier vandag op die randje van bankrotskap, maar soos ek genoem het, is daar aanduidings dat hulle wel aan die pen gaan ry. Lorenza Eckhart vertel ons meer. Die Amerikaanse minister van Buitenlandse Sake Mike Pompeo het bekendgemaak dat daar sancties ingestel gaan word teen Ajay, Atul en Rajesh Gupta, sowel as hulle sakevernoot Salim Essa. Die viertal is nou op die Magnitsky swartlys. Dit beteken dat enige bank of financiële instelling wat in dollars sake doen, reuse boetes opgelê kan word indien hulle dienste lewer aan enigiemand op die lys. Bewyse wat reeds in die openbare domein is, wys hoe die Guptas miljarde rand se skade aan die ekonomie aangerig het. Hulle en talle ander het danksy staatskaping in weelde gelewe. President Cyril Ramaphosa het vandag gesê, die skade wat die land weens staatskaping gelei het, kan soveel as 500 miljard rand beloop. Die vraag is nou, hoe gaan daar toegesien word dat die hoëprofiel politici en sakelui boet? Die departement van Justisie het aangekondig dat hy 20 miljoen rand beskikbaar gaan stel om Suid-Afrika se topregslui in diens te neem as deel van die regering se eie ondersoeke na staatskaping. Die groep advokate gaan die nasionale vervolgingsgesag in hul werk bystaan. Van die ervare advokate wat genoem word, is Tembeka Tsukaitobi, Wim Trengrove, Mwako Maneche en Jeff Budlander. Ulrich Roo is 'n regskenner van Johannesburg en hy sê die NVG is onder druk om suksesvolle vervolgings vir staatskapers te kry. Mense sou hoop 'n ideale situasie sou gewees het dat die NVG self oor daardie vermoë beskik om so 'n ondersoek te doen en om so 'n vervolging suksesvol te doen. Maar ongelukkig, ek dink is dit duidelik dat daardie vermoë is net nie die NVG het dit net nie, en daarom moet hulle nou in die private sektor toe gaan om te help om hierdie vervolging eerstens op die been te kry, maar ook om seker te maak dat daar daarom suksesvolle vervolging is. Ek dink nie dit is iets wat in die langtermyn kan aanhou nie. Die staat, dit gaan die staat bloot net te veel geld kos. Die departement van Justisie het ook 'n verdere 18 miljoen rand vir die batebeslagleggingseenheid gegee. Hierdie eenheid het verlede week beslag gelê op die voormalige burgemeester van Durban, Zandile Gumede, sy eiendom, voertuie en ander besittings ter waarde van 51 miljoen rand. Toch sê Roo, die valke sal die NVG moet bystaan om vervolgings te laat gebeur. Hulle gaan nie net die advokaat en die prokureurs in die private sektor van gebruik kan maak. Hulle sal behoorlike ondersoekspanne ook moet aanstel en ongelukkig, jy weet, was daar tot dusver nog geen suksesvolle arrestasies of vervolgings met betrekking tot staatskaping nie. En hopelik, jy weet, as die bewyse daar is, sal ons meer van dit kan sien in die toekoms. Volgens Roo sal die NVG nie veel langer kan wag voor daar mense in hegtenis geneem word vir hierdie misdade nie. Ek dink die NVG is in 'n baie moeilike posisie, maar ek dink die tyd is nou dat hulle stappe gaan moet neem. Ek verwelkom nou vir Liesel de Lange van Rapport. Liesel, ek wil begin met die Amerikaners wat mens wil amper sê nou begin het om momentum te gee. Na hulle sanksies teen die Guptas het Besigheid Eenheid Suid-Afrika, Business Unity South Africa, die volgende verklaring gegee. Miskien kan ons dit op die skerm sien, ek gaan dit vir jou lees. Die Guptas het hulle bes gedoen om die reg in Suid-Afrika te ontduik. Hoewel die Zondo-kommissie al vordering gemaak het daarmee, is die Amerikaanse tesoriese besluit die soort besliste optrede wat nodig is. Wat is jou kommentaar daaroor? Wel, kyk, ons regering het ook reeds die Amerikaanse optrede verwelkom, né? En ons is beslis dankbaar vir wat hulle daar doen. Want ons moet ook onthou, die Gupta self is nou wat 2 jaar gelede land uit. Alle aanduidings is dat die geld wat gestroop is uit die staatskas uit ook land uit is. So ons het hulp van ander lande nodig vir suksesvolle vervolging en as ons enigszins 'n kans het om van daai geld terug te kry. So minister van Justisie Lamola het ons reeds aangedui, ek dink as 8 lande wat ons gevra het om te help, die Amerikaners uit aard, en dan ook dit van die ander lande wat nou genoem word is Indië, China, Hong Kong, Switserland en so aan, want ons sal daai lande se samewerking moet kry
Eerstens om hulle uitgeleverd te krijgen, en tweedens om enigszins van haar geld terug te krijgen. Maar die Amerikaanse stappen is voor ons baie belangrijk. Ja, dit is alsof dit momentum gee. En dit is baie belangrijk, nie waar nie? Want ons sien hierdie momentum nou op verskeie gebiede begin daar nou, word daar nou spoed gekry. Ja, nee, ek moet sê, Betty, ek dink daar is weer een sprankie hoop dat iets aan die gebeur is, nee? En dit is nou, ons het nou gesien met die batebeslagleggingseenheid wat op Gomede toegeslaan het. Ons weet, Zuma is morgen op pad hof toe. Kijk, jakkels verander van hare, maar nie van snare nie, nee? So hy gaan waarschijnlijk weer probeer appeleer in Swan, maar die feit bly staan, sy opties raak al om. Maar dit is 15 jaar, sedert Zuma, ja. Je weet, hierdie ding naar voren gekomen, die wapenskandaal. Ja. So, hierdie dinge vat lang. Dit vat lang, en ons moet ook onthou, juist die, soos jy nou noem, hierdie vervolging van Zuma gaan oor die tyd voordat hy president geword het. Ja. Ons kom nog nie eers by die tyd sedert hy die leisels oorgeneem het en alles wat daarna gruwelik skeef geloop het nie. En hierdie is die klagte of waar oor Sheikh in 2005 al hof tronk toegestuur is. Jy verwijs na Shabir Sheikh. Na Shabir Sheikh, sy financiële raadgever, wat moes ja. Nou betrokken was bij die wapenskandaalstorie. So, ek dink het is geweldig belangrijk dat ons hierdie momentum sien. Ons het ook gesien die Amerikaners, die Suid-Afrikaanse regering het hulp aanvaar, waar die Amerikaners van dees week speciale opleiding kom gee vir mense van SARS deur tot die nationale vervolgingsgesag en soan. En ek ben dit, daai type samenwerking en opleiding is baie belangrijk en goed vir ons. Want hierdie sake is complex en is meer geweldig complex. Wat is. Dit is een ding om 'n ondersoekende journalist te wees en laat ons nie daai werk misken. Soekende journalisten doen in die rol wat die media gespeeld het nie. Maar een ander saak om, soos Ulrich daar gesê het in die pakkie, om suksesvol vervolg te vervolg. Ja. Nee, en jy moet, ek ben, en as ons kyk na die skaal van staatskaping, soos ons president nou vandag gesê het in Londen, terwijl hy daar met beleggers praat, ons praat hier van 500 miljoen, 8 miljard rand, excuse. Ja. Sjoe. Weet, as jy nou dink hoeveel sake, hoeveel detail, hoeveel onderzoeken daarbij betrokken is, dit is een enorme taak. En ek moet sê, ek vind dit geweldig verblijdend, dat die regering daar was, nou so verlede week of so was al mense wat op sociale media commentaar geleverd dat daar is heeltyd geld vir die SAL en daar is geld vir Transnet en al die ouwens, maar wanneer gaan daar nou geld wees vir ons om te sien dat die reg sy verloop neem? Wel, dit lyk my is besig om nou deur te kom. Ja, die wetstoepassers het goeie financiële inspuiting gekry, maar een mens onthou ook van die uittog van senior staatsanklaars, die gebrek aan kapasiteit wat daar is. Ja. En die feit dat senior advokate soos Wim Trengo of Jeff Budlander, dat hierdie mense nou toetree en dat daar geld is en dat die kundigheid kan terugkom by die wetstoepassers. Dit gee mense hoop. Dit gee mense baie beslis hoop, Betty. En die ding is, ons moet ook onthou, en dit is een van die vele tragedies van die Zuma-era, is nie net die geld wat weggeraak het nie. Dit is ook die instellings wat geplunder is. En ek dink, dit is moeilik om te aanvaar tot wat mate die instellings geplunder is, maar dit het kundigheid verlore gegaan het. En ons moet ook onthou, daar is nou nuwe bestuur by die NVG en soan. Maar daar is baie van die ouens wat nog betrokke was, weet wat verdeelde loyaliteit het en soan wat oorgebly het, en wat ook die ondersoeke moeilik. So ek dink regtig, ons het nou van verlede week af 'n paar goed gesien wat ons behoort hoop te gee dat daai vervolgings kom. Wel, jy noem Cyril Ramaphosa wat op die tweedaagse beraad van die Financial Times is. Hy het 'n moeilike taak om aan die wêreld te verduidelik in 'n land waar die korrupsie so hoogty gevier het en waar ons nog nie werklik suksesvolle vervolgings gesien het nie, dat buitelanders hier welkom belê, nie waar nie? Nee, beslis. En ek dink ons almal wag vir daai groot arrestasies, né? Dat daai eerste ouens in die hof moet kom. Maar wat hy ook vanaand vir die president beklemtoon het in 'n onderhoud met die BBC wat vroeër vanaand uitgesaai is, het hy beklemtoon dat ons is 'n regstaat en die reg moet sy verloop neem, die prosesse moet gevolg word. En ek dink dis maar die boodskap wat hy vir daai beleggers ook probeer oordra. Baie dankie, Liesel, bly by ons asseblief, ons gaan later verder gesels. Na die advertensies, kyk ons na die situasie in Sirië, bly ingeskakel.